Goeiedag geliefdes en welkom bij ons Mosaïek Oordenkings. Ons lees in Markus 5. Daar was een vrouw onder hulle wat 12 jaar lang aan bloedvloeiing gelei het. Sy het baie swaar gekry onder al die baie dokters en al die kostes wat sy moest bestee. Toch het sy nie beter geword van die bloedvloeiing nie, maar eerder achteruit gegaan. Toe sy van Jesus hoor, het sy deur die skare gebeur en aan sy klere geraak. Sy het gedink, as ek net aan hom kan raak, sal ek gezond word. Die bloeding het gestop en sy kon voel sy is gezond. Jesus het achtergekom, daar was geneesingskracht wat deur hom gegaan het. En hy tussen die mense gevra, wie het aan my klere geraak? Sy disciples protesteer toe en sê, maar ek kan sien nie so baie, hoe kan jy vra, wie het my klere geraak? Maar Jesus het bly rondkyk om te sien wie het gedoen. Onder die besef wat gebeur het met haar, het die vrou bewend van angst, voor hom neergeval en vir Jesus alles openhartig vertel. Hy het gesê, my dogter, omdat jy vasgegloe het, is jy gezond, gaan in vrede en wees vir altyd genees van jou kwal. Geliefdes, Jesus was en is propvol kracht. Niemand weet precies wat of waarom of hoe het hierdie bloedvloeiing gebeur nie, maar ons weet dat hierdie vrouw bewus was van haar onreinheid. Sy mag nie in die tempel gekom het nie. Die interpretaties van die skrif deur die skrifgeleerdes daar die tyd is duidelik. Jy mag nie in 'n verhouding met hierdie vrouw wees nie. Sy is amper gedoemd tot 'n leeftyd van quarantaine, lockdown. 'N persoonlike pandemie wat net nie wil verbygaan nie. En inteendeel, dit het al hoe erger geword, sê die skrif. Maar die nuus van 'n dokter wat haar lewe kan genees in verhouding met hom, mag ek sê, ten spyte en te midde van fisiese genesing, bereik Jesus haar ore. En sy gaan dapper en sy kry toegang tot sy helende krag. Sy het hom gaan soek. En jy wonder dalk, hoe kry ek toegang tot hierdie helende krag van Jesus? Geloof, aanraking en verhouding. 'N verhouding met Jesus, die woord en gebed in verhouding met hom. Die vrou gaan in vers 33 en sy vertel haar die hele story vir Jesus. Hy luister en hy, Griekse woord sê, sozo haar. Hy maak haar volledig gezond. Heeldemal heel. Regdeur Jesus se bediening sien ons dat Jesus heling in gedagte het. In Lukas 6:18 lees ons dat mense gekom het om te vat omdat daar uit en deur Jesus krag gegaan het. Volgende vers 19, salig is hulle wat arm is. So begin die preek. Jesus is geen tovenaar nie. Genesing is 'n teken wat hy bring vir die koninkryk. Dit beteken daar 'n diepe hegte bewussyn om in kontak te wees met Jesus. As jy in 'n verhouding met hom is. Jy kan aan iemand vat sonder om met hom in aanraking te wees, want hy wil dit verder vat. Hy is in kontak met jou. Hy wil dit vat na aanraking, na kontak, na verhouding en daar kom die heling. En dit kom deur die woorde as hy praat, so half in verhouding tussen Vader, Seun en Heilige Gees, 'n dans is Jesus, die woord wat uitgaan tot stand bring, en die Vader se liefde bring in verhouding met ons. Die verhouding bring genesing. Jakobus sê, the earnest, heartfelt, continued prayer of a righteous man will make this power available. In daardie verhouding, in die kontak, in die woorde van hom wat praat en jy wat deel het krag. Handelinge sê, Paulus sê, ek vertel julle hierdie goed, sodat julle hom kan aanraak. Dit is 'n aanraking in die gees, se vat aan Jesus se soem, is in verhouding. Ek wonder of jy saam met my vandag na hierdie verhoudingsdans, in hierdie verhoudingsdans van Vader, Seun, Heilige Gees wil kom deel.
en die kracht van genezing te kom beleef. As 'n mens het ek verskillende rolle, ek is 'n pa van my kind, soms is ek 'n maatjie wat met my kinders karretjies speel, soms gee ek my kinders raad, ek het al my vrou probeer raad gee, maar dit werk nie, soms is ek my kinders se ATM, ek is net die bankier, dalk weet julle dit, dalk is jy iemand se bankier, maar in hierdie verhouding ontdek my kinders dat hulle papa het verskillende rolle, en ek wonder oor Jesus vandag vir jou, die helende kracht in die verhouding wat jy is, wat de rol moet God vandag vir jou hê? Dalk is hy 'n pa, op wie sy skoot jy sit en huil, dalk is Jesus jou koning, by wie sy troon jy gaan staan, in verwondering oor wie hy is, oor die grootheid, dalk die Heilige Gees, die Parakleet, jou beste vriend en jou boetie, die Heilige Gees wat by jou loop, een kant met jou gesels, en dalk vandag moet jy hoor, jy is net my beminde, sê Jesus. Soos 'n bruidegom, wat kyk na sy bruid, en op daardie dag net denk, wow, sy is perfek. Kyk God na jou, en jy is sy beminde. En natuurlik, Jesus ons geneesheer, Jesus ons dokter. Mag jy hom ontdek en mag jy hom soek en mag jy moeite doen met jou verhouding soos hy moeite doen met sy verhouding met jou. Amen. Jesus, ons loof jy dat hy met ons in verhouding wil wees. Ons loof jy dat ons jy kan ontdek op verskillende maniere en al die verskillende hoedanighede wat God almagtig vir ons is. Vandag mag u helende krag ons lewe verander. Mag die genade van Jesus, die oneindigende liefde van God jou Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees met jou wees vir altyd en altyd. Amen.